Pootstories met Iwet. Goeiemôre my pootvriende. Vandag gaan ek gesels oor iets wat nie baie lekker is nie, maar ek kry baie navrae daaroor en vra is hoekom eet my hond sy poef? Dit is so gross. Ja. Maar daar kan heelwat redes wees, maar nommer 1, dis normaal. OK. Dit is nie 'n abnormale ding as jou, veral jou klein hondjie, baba hondjie, sy poef eet nie. Onthou hy het, toe hy nou by sy mamma was, het sy mamma van hy klein is dadelik sy poef geëet en gesorg dat mamma se nes skoon is. So dis hoekom vir hulle is dit van kleins af 'n doodgewone gedrag. OK, en dan honde is ook, hulle hou daarvan om alles te ondersoek. En hoe ondersoek hulle? Deur dit te ruik en dan dit te proe. So hulle ruik en hulle ruik die poef en dan ruik dit nou vir hulle miskien lekker en hulle eet dit. En hulle is van nature aasvreters. Hulle hou daarvan om enigiets te eet wat rond lê, veral as hulle so klein is. Maar wanneer moet ons bekommerd wees? Wanneer ons moet bekommerd wees is wanneer dit 'n volwasse hond is wat veral net skielik begin om hulle poef te eet. Dit beteken paar goedjies. Soos die een kan wees dat die kos wat uitkom is nie heeltemal geabsorbeer deur die liggaam nie. So dis nie verteer nie en dit kom amper heel uit. So dan is daar fout miskien met die pankreas, want die pankreas se doel mos is om ensieme af te skei om die kos te verteer, so dit kan wees dat daar fout is met die pankreas. En dan word die kos nie verteer nie en dan sê die hond se brein vir homself, hoorie, ek is nog honger want daar's geen voedingswaarde uit die kos uitgetrek nie en as dit uitkom, dan ruik dit nog steeds soos kos vir hulle. En dan sal hulle dit weer eet. Dit kan ook wees dat 'n hond nie genoeg kos kry nie of genoeg voedsame kos kry nie. En ja, dit kan ook wees dat hulle dalk honger is en veral as hulle ander honde se poef eet en ander diere se poef eet. Maar dis nie te sê dit is so as jou honde doen nie. Dit kan altyd net 'n gedragsprobleem ook wees. En dan kry jy honde wat byvoorbeeld op kortisoon dalk is, soos prednisone of so iets, en dan dit maak dat hulle net meer wil eet, en as hulle nie meer kos kry nie, dan sal hulle byvoorbeeld hulle poef eet. En nog siektes wat daar is wat kan maak dat 'n hond meer wil eet en honger bly en sulke goed kan wees Cushing's disease of dit kan soos diabetes wees. So asseblief, as jou volwasse hond begin om net sy poef te eet net sommer uit die blou tyd sonder enige rede, moet dit nie los nie. Vat liewer te veearts toe dat hulle kan toets. Die beste om te doen, en as 'n hond wurms het, wurms veroorsaak ook dat kos nie, die voedingsstowwe nie opgeneem word nie, en dit beteken hulle bly honger, hulle brein sê vir hulle is honger. So die beste is om te doen is, bring van daai poef, hospitaal toe, dokter toe, en dan kan hy dit mikroskopies evalueer en vir jou sê, okay, hy het hierdie tipe wurms of daai wurms, en dan vir jou die regte ontwurming gee vir daai parasiete wat in die hond se darm is. OK, so asseblief julle, dit is nie einde van die wêreld as die hond sy poef eet nie. Moenie op hom skree nie, want weet, kyk nou soos 'n baba hondjie wat jy nou potty train en hulle poef in die huis. Die eerste ding wat jy doen is skree op hom, raas met hom, en die ou manier wat regtig baie onmenslik is en julle moet dit asseblief nie meer doen nie, is om die hond se neus in sy poef te druk. Dit is nie nice nie, hoor, moenie dit doen nie. So daai klein hondjie assosieer poef met mamma's kwaad of papa's kwaad en pak slaag of skree. So die eerste ding wat hulle doen is hulle in die huis gepoef het en wil hulle dit net asseblief net wegkry, want as mamma daai poef sien, is ek in die moeilikheid. Verstaan? So moenie aggressief wees nie, moenie straf nie. Dis nie die regte manier om dit te doen nie. En dan as jy buite toe gaan, jy gaan saam met jou hond buite toe as hy gaan poef, al as hy klein is. En sodra hy klaar gepoef het, roep hom na jou toe, beloon hom met ietsie soos 'n sweetietjie of 'n ding en dan gaan tel dadelik sy poef op. So dit raak nie vir hom iets waarvoor hy moet bang wees of weet jy gaan kwaad wees as hy poef nie. OK. En dan kan hulle natuurlik dink dis 'n speletjie. Soos byvoorbeeld as hulle nou 'n stuk poef optel en jy skree en jaag en hulle hardloop weg. Ja, oh, dis 'n lekker speletjie. So ja, so dit kan ook 'n gewoonte veroorsaak dat hulle dink jy gaan nou hulle jaag of met hulle speel as hulle nou hulle poef eet. OK julle. So ek hoop ek het 'n paar vrae geantwoord met die storie dat hulle poef eet. Ja, so as dit skielik gebeur, bring veearts toe asseblief. OK, en dan gaan ek net 'n videoetjie aansit van ons 3 pasiëntjies. Die eerste enetjie is ou Takkertjie, so hy word nou vandag kry hy nou sy laaste operasie. Dokter het te veel noodgevalle gister gehad. En dan is dit Phoebe. Phoebe het gister mos na haar gebreekte been is herstel. Sy is baie baie happy vanmôre. Sy lyk sommer goed. Ek sal vir julle 'n videoetjie aansit van haar ook. Dit is 'n pragtige vriendelike ou diertjie. En dan het Stoffeltjie ingekom. Stoffel het 'n IVDD, hy het die rugprobleem wat hy sy voetjie so gesleep het en moeilik geloop het. En dokter het hom konservatief behandel, maar ongelukkig gister het hy nou 'n terugslag gehad en hy is verlam in sy agterlyfie. So dokter is nou besig met die CT scan om te sien wat het toe nou eintlik gebeur en hoe ver is dit en wat is die volgende stap. Definitief is dit 'n operasie, maar ek sal julle op hoogte hou met Stoffel se vordering. OK julle, onthou, elke poot het 'n storie en elke storie verdien hoop. Lekker dag. Bye.